maketiel. Sy slat my la wiko. Is dit Anatol? Ja, ken sy hom Tracy? En nee, anders wat ek kan 'n varkie selfde dingie. Wanneer daai fertilization gebeur, dan maak die ma se eiersel al die pa se goeders dood en al wat oorbly is die DNA. It's very tight, hey? Very tight. Oh, it's very tight. Dis tussen ons, donderdag aand om 8:00 op Kyk Net en Kie.